Ag nee, fok het. Hier sit ek, François Klaakous, 9 dae in die nuwe jaar 2026 en dit is alreeds 'n totale gemors van kak, derms en pis. Ek het gedink hierdie jaar sou anders wees, vol hoop en vars beginne. Maar nee, dit is net meer van dieselfde ou stront. Letterlik, want my maag is so deurmekaar van al die braaivleis en koek, dat ek voel of ek 'n toilet nodig het vir 'n week se sit. Ek is gatvol, ek is kwaad, ek is gefrustreerd tot in my hol, en ek gaan nie ophou kla nie. Dit is my reg as 'n ware klaakous om te piep soos 'n hoer in 'n kerk. Kom ons duik in, want hierdie rant gaan lank wees, soos 'n eindelose ry potholes op die pad na Vryburg, waar alles vuil en vieslik is, soos 'n ou sok in 'n boer se broek. Eers my persoonlike lewe, want dis waar die kak begin. Ek het my voorgenem om gesonder te eet, meer te oefen en my lewe reg te ruk. Maar kyk nou, die eerste week was vol versoekings. Braaivleis by die vriende, daardie vetterige wors wat drup soos 'n lekker kondoom, en koek by die werk wat so soet is dat my tande voel of hulle vrot. Nou sit ek met 'n maag wat rammel van spuit en my hol brand soos na 'n nag van te veel brandewyn. Ek het probeer om 'n gimnasium te join, maar die lidmaatskap is so duur, dat ek voel of ek die bil by die horings pak en myself bankrot maak terwyl ek my piel sweet. En die gym, vol mense wat lyk of hulle al jare oefen, en ek voel soos 'n aap op 'n stokkie, heeltemal verlore, met my boepens wat wikkel soos jelly in 'n aardbewing. Ek is so gefrustreerd dat ek wil skreeu. Hou op met hierdie onrealistiese verwagtinge, julle fucking fitnessfanatici. Studies wys dat 80% van voornemens teen Februarie misluk en ek is alreeds deel van daardie statistiek. Sit en piep soos 'n baba met 'n vol doek. Ek voel baie kwaad oor hoe vinnig alles skeef geloop het. Hoekom kan ek nie net normaal begin nie, sonder al hierdie moeilikheid nie? Ek is ontsteld, my hart is seer daaroor en ek blameer die wêreld vir my swak wilskrag. Jy vra vir moeilikheid as jy dink ek gaan deurhou met hierdie kak. Piets my papi, maar ek is klaar moeg. Nou oor werk, fok die werk. Die baas soek vir moeilikheid met nuwe take wat val soos reën in 'n La Niña seisoen, maar in Vryburg is dit droog en stowwerig, soos 'n ou poes in 'n boer se broek. Kollegas kla oor alles, van koffie tot konferensies, en ek sit in die middel, voel of ek op eiers loop om nie alles erger te maak nie, terwyl hulle almal so vieslik is soos 'n vuil tissue. Die ekonomiese onstabiliteit maak dit erger. Inflasie is laer, sê hulle, maar my salaris voel nog steeds soos 'n muis wat die berge gebaar het, klein en nutteloos. Nie genoeg om selfs 'n bier te koop sonder om te voel of ek steel. Ek werk in Vryburg, waar die hitte my kook en die droogte my sweet laat uitbreek soos 'n vulkaan van pis. En die pendel moenie my begin nie. Ek ry asof ek 'n kort stokkie aan 'n groot leeu se bal krap, want die paaie is gatvol van potholes en my kar ratel soos 'n ou man se bene na 'n nag van te veel pret. Verkeer is 'n nagmerrie. Met die vakansieeinde kom almal terug en die pad na die dorp is so besig dat ek ure sit en wag, snuif die stof in soos 'n junkie sy poeier. Ek is so gefrustreerd dat ek wil sê, stop dit. Hou op met hierdie chaos, julle fucking padwarke. Ek verbied die regering om nog take by te voeg sonder om die infrastruktuur reg te maak. Dis alles hulle skuld. Hulle maak 'n gemors van alles, soos 'n dos hond wat kak op die mat. Praat van verkeer en Vryburg se daaglikse hel. Hier in Noordwes is die weer 'n grap, droog en warm met stof wat vlieg soos 'n swerm vliee om 'n dooie ding. Klimatoloë sê 2026 bring meer droogte en hitte weens klimaatsverandering, en ek glo dit alreeds. Die paaie is droog, stowwerig en vol ongelukke. Ek het gister vasgesit in 'n verkeersknoop op die hoofpad weens boere wat protes. Mense is gatvol met dienslewering en hulle staan daar met plakkate soos 'n klomp koeie in die wei. En die potholes, het voel soos ek wors in die hondestal soek as ek probeer om hulle te vermy. Ek ry nou weg, maar ek is katte kwaad as ek by die huis kom, uitgeput en stowwerig, my klere vuil soos 'n boer se onderbroek na 'n dag in die veld. Die hitte is so hoog dat ek voel of ek in 'n oond lewe, en die droogte maak my sien rooi, sweet drup soos 'n pis uit 'n lekker kraan. Ek is gefrustreerd. Hoekom kan die dorp nie net die paaie regmaak nie? Dis 'n skande, sisa. Ek gaan hulle aanmeld by die munisipaliteit,
maar ek weet dit sal niks help nie, soos om te probeer 'n ou man se piel reg te kry. Hierdie is my laaste waarskuwing. Maak die paaie reg, of ek ry nooit weer nie en ek gaan kak op julle deurmat los. Nou die groter prentjie. Suid-Afrika se ekonomie in 2026. Hulle sê die GDP gaan groei tot 1.5%, maar vir my voel dit soos twakverkoop, soos 'n politikus wat beloof sonder om te lewer. Die koste van lewe is hoog, brandstofpryse wissel en werkloosheid is 'n plaag soos luise in 'n ou matras. Ek is papbroek, my begroting is deur die haak met onverwagte rekeninge wat kom soos 'n bobbejaan agter die bult uit. En ek sit daar en tel my sentjies soos 'n hoer haar kliënte. Inflasie is na 3%, maar kospryse styg nog steeds en ek eet met lang tande my goedkoop maaltyde wat smaak soos kak op 'n stokkie. Ekonomiese onstabiliteit, gesondheidsrisiko's, klimaatsverandering, dis alles deel van die Pauli-krisis, 'n groot hoop stront wat ons almal begrawe. Ek voel teleurgesteld in die regering. Hulle beloof verbeterings, maar dis alles praatjies, soos 'n man wat sê hy's groot, maar klein is. Ek is vol woede oor die ongelykheid. Ryke word ryker, arm mense ly soos honde in die straat. Wat is fout met julle? Het julle nie gedink nie? Dis alles julle skuld vir die slegte beleide. Ek hou nie daarvan nie. Dit maak my sleg voel oor myself en my land, soos 'n vieslike vrot appel. Politiek? Ek moenie my begin nie. Met die 2026 munisipale verkiesings op die pad, is politieke onstabiliteit oral soos 'n klomp ratte in 'n vullisdrom. Die ANC stry met hul probleme, die FSA se nuwe ambassadeur bring moeilikheid en Suid-Afrika skel die FSA uit soos 'n vrou haar man. Ek is ontsteld oor die korrupsie en patronasie wat floreer, geld verdwyn soos die pis in die sand. Basiese dienste val uitmekaar, werkloosheid word erger en die alledaagse geweld van armoede is genormaliseer. Mense steel soos bobbejane in die ronde. Ek voel baie kwaad oor hoe vinnig alles skeef geloop het. Hoekom kan ek nie net normaal begin nie, sonder al hierdie moeilikheid nie? Ek is ontsteld, my hart is seer daaroor en ek blameer die wêreld vir my swak wilskrag. Jy vra vir moeilikheid as jy dink ek gaan deurhou met hierdie kak. Piets my papi, maar ek is klaar moeg. Klimaat en omgewing. In 2026 lyk dit of Suid-Afrika se omgewing onder druk is met stygende temperature, onsekere reënval en meer ekstreme hitte. Droogtes in landbougebiede bedreig voedselsekuriteit en in Vryburg wag ons vir niks, want dis al droog soos 'n ou nonse, jy weet wat. Ek is gefrustreerd. Die weer is onvoorspelbaar en ek voel of ek met 'n blaas erties die skrik op die lyf jaag. Die berge het 'n muis gebaar met al die pogings om dit reg te maak. Niks kom daarvan nie, net meer stof en sweet. Ek is kattekwaad oor die omgewingsskade, sosiale ongelykheid, voedselonsekerheid, alles word erger, soos 'n siekte wat versprei. Hoekom doen niemand iets nie? Ek verbied die industrie om voort te gaan met hul besoddering. Hulle maak die aarde vuil soos 'n kind sy doek. Sosiale probleme, misdaad is oral. Armoede is 'n daaglikse stryd en ek voel onveilig in my eie dorp, soos 'n hoen in 'n vos se hok. Cyberbedreigings neem toe. Logistiek is 'n gemors met padvertragings en Vryburg en wateronsekerheid maak dit erger. Water kom in die kraan soos 'n pis uit 'n lekke kraan. Ek is gatvol met die hoë koste van lewe. Alles is duurder en ek kan nie bekostig om te lewe nie. Sit en vrek soos 'n vis op droë grond. Ek voel so sadig oor wat gebeur het met ons land. Maak jy 'n grap? Dis so frustrerend. Bly stil as jy nie saamstem nie. Ek is mal as ek dink aan die toekoms. Dis genoeg. Hou op, Sisa. Uiteindelik, na al hierdie kla, voel ek nog steeds kwaad. Maar miskien is daar 'n liggie. Neem die riewe met die gladde, sê hulle. Al is die riewe so vieslik soos 'n vuil hol. Ek sal probeer om nie die hoen te ruk nie, maar vir nou is ek net 'n klaakous wat sy hart en sy ingewere uitstort. As die hemel val, is ons almal dood, maar op die oomblik voel dit asof dit al geval het en die kak spat oral.